Ons lees die oordeenking vir die 16de Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir vanoggend se gedagte is parels aan 'n string. En ons teksvers hiervoor kom uit Psalm 25 vers 1 en 2. Tot U, Here, rig ek my, my God. My God, op U vertrou ek. Na die uitbundige feesvreugde en hoogtepunt waarop Psalm 24 eindig, is Psalm 25 'n innige persoonlike gebed wat Dawid tot God rig. Dis opgestel in die stylvorm van die akrostigie, waar elke vers met 'n letter van die Hebreëse alfabet begin. Die Psalm begin met nederige pleitbede. Tot U, Here, rig ek my, my God, op U vertrou ek. Laat my vertroue tog nie vergeefs wees nie. Dawid gesels met sy vader, doodgewoon, sonder verhewe taalgebruik of woorde om hom mee te beïndruk. Dis die woorde van 'n kind tot sy pa, spontaan en eg en vol vertroue, sonder terughouding of vooropgesette idees van uitgedinkte woorde of frases. Die gesprek kies vanself koers, soos gesprekke tussen mense wat mekaar liefhet. Iemand het Psalm 25 beskryf as 'n lieflike string parels, waar die een parel aan die vorige geryg word totdat die snoer voltooi is. In 'n sekere sin volg die Psalm op Psalm 24, waar dit gaan om die innerlike deurleefde verhouding van 'n persoon met God. Ten spyte van sonde en dwalinge, laat God hom in sy heilige teenwoordigheid toe. In hierdie spontane gesprek bring Dawid alles na die Here, selfs sy sondes uit sy jeug. Hy beroep hom op sy Vader se goedheid en genade. Die Psalm eindig met die woorde: O God, red Israel uit al sy nood. Dawid dink nie net aan homself nie. Hy dink verder. In sy string parels glinster ook sy gebede vir ander. Here, maak my oë oop, ook vir ander se nood. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.